Goeiemôre vriende, dis vandag Dinsdag 4 Mei. Ek wil vir julle voorhou vir oggend vriende Psalm 16 vers 7. Hy sê die psalmdigter Dawid sê die volgende ongelooflike mooie woorde vriende wat hy hierso kom sê. Hy sê ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Dis amazing woorde vriende. Wat my tot die regte insig gebring het. Wanneer ek en jy 'n lewende verhouding met God het, een van ons eerste waardes, toelaat dat die Heilige Gees deur jou werk, ons tweede waarde, disipel te wees van die Here Jesus Christus, ons derde waarde, ons visie, laat jou lig so skyn in die wêreld dat hulle kan sien dat jy 'n kind is van die Here, né? Ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het wanneer jy hierdie verhouding met hom het, toelaat dat die Heilige Gees deur hom werk. Liewe vriende, dan is het ongelooflik hoe die Here jou lei. Hy lei jou ongelooflik, né? En dis wat hy ervaar. Ek sal tot die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat hy my leer. Vriende, hoe nader ons aan die Here is, hoe meer leer ons. Hoe meer weet ons wat is die regte besluite, hoe meer weet ons wat is die regte goed wat ons moet doen, né? Ek het die Here altyd by my. Altyd by my. Omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie, vriende. Wanneer ek en jy in 'n lewende verhouding met God staan, in Jesus Christus, deur die Heilige Gees, vriende, sukkel ons later om te struikel, omdat ons by die Here is, en hy die heel tyd vir ons in ons oor fluister, moenie dit doen nie, moenie dit doen nie, moenie dit doen nie, nee. En wil ek en jy dit later nie meer doen nie, omdat ons hierdie lewende verhouding met God het. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God dien, Jesus Christus dien en die Heilige Gees dien. Amen. Vriende, ja, dan is ons natuurlik nou terug by Jona. Ons is by Jona 2, eintlik in die einde van jou hoofstuk 7, vers 17 van Jona 1 en dan Jona 2. Nou ken ons die verhaal van Jona, vriende. Ons het nou hier 'n bietjie stil gestaan waar die storm ons nou erg geraak het, waar hulle hom oorgegooi het op die ou einde en waar hulle geloftes aan die Here gedoen het. En dan lees ons, en 'n groot vis het Jona ingesluk. Né? 'N groot vis het Jona ingesluk en hy was 3 dae en nagte in die vissemaag. Vriende, net daai ou stukkie, né, maak natuurlik dat baie mense sê, ja, maar dit kan nie gebeur nie. Vriende, of dit nou 'n storiekie is of nie 'n storiekie is nie, my vraag is, kon dit gebeur? Dit is die eenvoudigste ding onder hierdie son vir die Here om te doen. Onthou, ons bid 'n almagtige God. Ek hoor baie keer mense wat sulke vrae vra, ja, maar dit kan nie gebeur nie. Ek bedoel, as jy na die melkwegstelsel kyk, as jy na die heelal kyk, na die melkwegstelsel is al klaar te groot vir ons. Ek bedoel, wat se praat hulle van, is dit 4 miljoen planete en ek weet nie hoeveel sterre nie, wat ook al nie. Nou, waarvan praat jy, vriende? Wat se God praat jy van? Dit is een van duisende galaksies. Vir hom om my ou visie daar te kry om Jona aan te sluk om vir 3 dae en 3 nagte lewendig te hou binne die vis. Dis nou vir hom, dis nou small stuff. Dis nou small stuff. So ek luister baie keer as mense so praat, vriende, dan dink ek, maar wat se God aanbid hulle? Die God wat ek aanbid is enigiets moontlik. En om my ou visie te stuur. Ene, dis nou regtig een van die minste goedjies om te stuur. So ek het, vriende, vir my is dit 'n vir my is dit, ek sien nie goed maar soos dit is. Ek is nie te veel, jou Ou Testamentiese sal baie nou op hierdie stadium ons nou ingaan en dit is ook hulle taak om dit te doen, om te kyk wat is die verhaalvorme, hoe werk die goed, deel van die wysheidsliteratuur en so aan, en ek het uitermate groot respek vir hulle en ek doen hulle, dink hulle doen 'n enorme, enorme werk. So vir myself, vriende, sal ek Jona regtig wil aanvaar soos wat hy is. Dis my keuse wat ek maak, né? Ander ou kan 'n ander keuse maak, maar dit is my keuse wat ek maak. Hoekom? Omdat ek dit sê, vriende, ek sê dit omdat ek sê dis is vir God moontlik. Ag ja, nee, wat vriende, dit is mos staf, né? So hierdie vis sluk om aan 3 dae en 3 nagte, liewe vriende, sê hierdie vis. Nou ek moet vir julle sê, ek dink hy was benoud. Vriende, die see is omgedolwe, die see is rof en onbeskof. Hulle gooi hom in hy dag nog hy's in die see. Volgende oomblik te sluk 'n vis om in. Nou vriende, ek dink jy skrik jou net diskant heel kapabel. Né? Nee. Ek dink eers wel uitgedink hy is dood. Ek wou laas nou nie eens twee dinge daaroor te red. Ek weet nie eens of hy geweet het 'n vis het hom behoorlik ingesluk. Ek dink jy het geweet waar hy is, né? Nee. En dan sien ons en nou sal mense wees, ja, maar dit is mos nou onmoontlik dat hy binne in die vis kan lewe, vriende. Vir God is mos nou niks onmoontlik nie. So kom ons sê net geweet dit vir mekaar, né? Nee. So hy is in hierdie vis se maag, liewe vriende. Né? Nee. En nou, soos ek sê, ek wonder of hy geweet het hy is nie vis in die maag.
En dan bid hy hierdie mees amazingste gebed, wat ek van God dink, vriende, uiters relevant is vir die tyd waarin ons is. En ek dink as 'n klomp van julle wat baie aanklank sal vind by dit wat Jona hierso bid, nê. Hoor wat sê hy. Toe bid Jona daar binne in die vis tot die Here sy God. En dan word die gebed vir ons opgeskryf. In my nood het ek tot die Here geroep en hy het my gebed verhoor, sê Jona. Diep in die doderyk het ek hulp gevra en u Here het my gehoor. U het my die diepte ingegooi, diep in die see en die watermassa het my omring. U het golf na golf oor my laat gaan. Ek het gedink ek het uit u gesig verdwyn, maar tog sal ek weer u heilige tempel aanskou. Die waters het my toegevou. Die groot water het my omring. Seegras was om my kop gedraai. Ek het afgesak tot by die fondamente van die berge. Die aarde het my vir altyd toegesluit. Maar u, Here my God, het my van die dood gered. Toe ek wou vergaan, het ek aan die Here gedink en my gebed het by u gekom in u heilige tempel, sê Jona. Die wat op nuttelose afgode vertrou, verlaat hom wat liefde aan hulle betoon. Terwyl ek in loflied sing, wil ek aan u een offer bring, wat ek beloof het sal ek doen. Hulp kom net van die Here af. Toe beveel die Here die vis en het vir Jona op die vaste land uitgespoeg. Nou, as ek nou sê, ek wonder waar het Jona gedink is hy. Dit sal nogal vir my baie interessant wees, vriende. Want hy sê nie iets hierso oor die vis Jona in sy eie gebed nie, ne. Maar vriende, is dit nie 'n ongelooflike gebed nie? En vind dit nie aanklank by julle nie? Wat hy hierso kom sê, hy sê, in my nood het ek tot die Here geroep en uit my gebed voor. En vriende, miskien is dit waar jy sit op hierdie stadium. Nou, jy voel miskien soos Jona. Maak dit nie saak wat Jona se omstandighede is nie, maar wat is jou omstandighede? Miskien sit jy in 'n absolute doodloopstraat in watter facet van jou lewe dit ook al is. En jy's verkeer in nood soos Jona. Jona het gedink hy gaan dood. Jona het gedink is klaar, is verby met hom. En dan bely Jona hier. Hy sê, in my nood het ek tot die Here geroep en hy het my gebed verhoor. Vriende, dit is 'n ongelooflike gedeelte wat Jona hierso sê. En dan sê hy, en miskien is dit soos ek en jy voel op hierdie stadium, die waters het my toegevou, die groot water het my omring, seegras was om my kop gedraai. Dit kan wees, vriende, dat jy ook so voel. Kyk, water maak jou mos toe, ne. Maak jou toe, jy is van niks anders bewus nie. En dit kan wees dat jou omstandighede jou op hierdie stadium toemaak. Jy is van niks anders bewus as van die omstandighede. Dit kan 'n siekte wees, dit kan 'n finansiële krisis wees, dit kan wees dat dit sleg gaan tussen jou man en jou, tussen jou en jou man of jou ma, tussen jou en jou vrou. Dit kan wees dat dit sleg gaan tussen jou en jou kinders, tussen jou en jou kleinkinders, tussen jou en die kerkgemeenskap waar jy is, tussen jou en jou werk, tussen jou en jou werkgewer, tussen jou en jou werk, mede kollegas en so kan ons aangaan. En ek kan vir jou voel of al hierdie goed te veel raak vir jou, alles omvou jou, seegras was om jou kop gedraai, so voel jy. Waar hy dan nie so sê, hy sê, ek het afgesag tot by fondamente van die berge, die aarde het my vir altyd toegesluit, nee, maar hy het gevoel het, maar alles is nou verby, alles is klaar, dit is verby, hy kan nie meer nie, hy gaan nou dood. En dan sê hy net, Here vriende, maar u Here, my God, het my van die dood gered. En vriende, ek wil hierdie belydenis amper van Jona vat en vir jou kom gee. Wat jou omstandighede op hierdie stadium ook al is. Miskien voel jy soos 'n Jona. Miskien voel jy soos 'n Jona. Jy het miskien nie weggevlug van die Here nie. Of jy het miskien weggevlug van die Here. Nou, ek weet mos nou nie wat jou omstandighede is. Miskien jy het nou nie weggevlug van die Here af nie. Nou, maar jy voel dat jy is hier in 'n doodsituasie vasgekeer. En jy voel op die ou einde, maar die Here het jou uit die doodsituasie kom red. Hy sê, die aarde het my vir altyd toegesluit, maar u Here my God het my van die dood gered. Toe ek wou vergaan, het ek aan die Here gedink en my gebed het by u opgekom. Ek kom sê, Jona, en dan kom sê hy, hulp kom net van die Here af. Vriende,
Dit kan ek en jy getuig. Dat wanneer ek en jy op ons diepste benauwdheid is, wanneer ons op een punt is wat ons niet meer kan nie, vrienden, beleef ons hoe die Here ons kom help, hoe hy vir ons kom een uitkomst gee. Kan ek en jy saam met die Jonas sê, en ek en jy saam met die Jonas sê, help, kom net van die Here af. En toe sê, lees ons hier so, toe beveel die Here die vis, en hy het Jona op die vaste land uitgespoeg. Ek kan ons beleef dat God het jou uit die moeras, uit die diepste gevoel van verlatenheid, het jou uitgelig en het jou op die vaste land gaan sitte. Mag jy ook vir God so beleef soos Jona om beleef het, vriende. Here, baie dankie vir hierdie gebed van Jona. Baie dankie, Here, dat hy u beleef as 'n God wat by hom is, terwyl dit rondom hom sleg is en dit die dood sy uiteindelik aan hom klewe. Maar hy op die ouene sê, u het my gehoor. My help kom net van die Here. Here, dankie dat ons dit saam met Jona vir u kan sê. Dankie vir u daar wees vir ons. Vriende, ek wil julle wegstuur en mag julle die liefde van God ervaar. Mag julle die genade van Jesus Christus ervaar. Mag julle die teenwoordigheid van die Heilige Gees ervaar. Amen.